Welkom by die laaste video oor IAS 37, voorsienings, voorwaardelike aanspreeklikhede en voorwaardelike bates. Die lesingsbeplanning vir die video is die bespreking van voorwaardelike aanspreeklikhede en voorwaardelike bates. Dan, eerstens bespreek ons wat is voorwaardelike aanspreeklikhede. Onthou, voorwaardelike, julle sal nou sien, voorwaardelike aanspreeklikhede het twee definisies, of twee komponente van definisies, en in 'n teorievraag moet jy duidelik sê wat 'n deel van die definisie is, die voorwaardelike aanspreeklikhede. Die eerste deel wat 'n voorwaardelike aanspreeklikhede kan wees, is dit kan 'n moontlike verpligting wees as gevolg van gebeure in die verlede waarvan die bestaan slegs bevestig sal word by die plaasvind of nie plaasvind van een of meer onsekere toekomstige gebeure wat nie ten volle binne die entiteit se beheer is nie, of die tweede opsie, dit is 'n huidige verpligting as gevolg van gebeure in die verlede wat nie erken kan word nie, want dit is nie waarskynlik dat daar uitvloei van ekonomiese voordele gaan wees nie, of die bedrag van die verpligting kan nie betroubaar geraam word nie. Dus het dit nie aan die erkenningskriteria van die voorsiening voldoen nie, dus kon dit nie as 'n voorsiening herken word nie. En dan die skakel met voorsienings, in alle wese is voorsienings voorwaardelike aanspreeklikhede, maar voorsienings is meer seker, terwyl voorwaardelike aanspreeklikhede of nog nie verpligtinge is nie, of dit nog nie voldoen aan die erkenningskriteria nie. 'n Voorwaardelike aanspreeklikheid kan wel 'n voorsiening word soos meer inligting beskikbaar word. Dan die rekenkundige hantering, 'n voorwaardelike aanspreeklikhede word nie herken nie, dit word slegs geopenbaar. En wanneer die moontlikheid van die verpligting gering is, word geen openbaring gemaak nie en geen erkenning daarvan nie. En dan, indien gesamentlik en afsonderlik verantwoordelik vir 'n verpligting, moet voorsiening erken word vir die maatskappy se eie deel en 'n voorwaardelike aanspreeklikheid geopenbaar word vir die res. Byvoorbeeld, wanneer twee maatskappye gedagvaard word deur dieselfde maatskappy, sal ons maatskappy 'n voorsiening openbaar vir die bedrag wat ons gaan betaal en die res wat die tweede maatskappy sal betaal in terme van die hofsaak sal as 'n voorwaardelike aanspreeklikheid geopenbaar word, en dan aan die einde van elke verslagdoeningstydperk moet daar bepaal word of 'n voorwaardelike aanspreeklikheid nog steeds geopenbaar moet word as 'n voorwaardelike aanspreeklikheid en of dit nou erken kan word as 'n voorsiening. En dan, soos ons gesê het, 'n voorwaardelike aanspreeklikheid word nie erken nie, dit word net geopenbaar. So wat word geopenbaar? Die beskrywing van die aard, die raming van die finansiële effek, die onsekerhede rondom die bedrag en tydsberekening van die uitvloeie en moontlike verhalings en die bedrag daarvan. En onthou, indien waarskynlikheid gering is, word geen openbaring gemaak nie. En dan, soos wat ek gesê het in video 2, as ons kyk na geval 1, waarvan julle het gewonder wat sal gebeur het as jy nie die R300.000 betroubaar kon raam nie, of die prokureurs was van opinie dat julle nie die saak sal verloor nie, maar dat die bedrag betroubaar geraam kan word. Indien die bedrag nie betroubaar geraam kon word nie, sal dit die tweede deel van die definisie van voorwaardelike aanspreeklikheid wees, dit is 'n huidige verpligting, waarvan die bedrag of van die verpligting nie betroubaar geraam kon word nie. Maar indien die bedrag betroubaar geraam kon word, maar die prokureurs was aan die opinie dat die saak nie gaan verloor nie, of daar's 'n 50-50% kans, sal dit 'n moontlike verpligting wees, die eerste deel van die definisie. Onthou, altyd as jy vraag antwoord in terme van voorwaardelike aanspreeklikhede, om duidelik te sê, is die voorwaardelike aanspreeklikheid 'n moontlike verpligting of 'n huidige verpligting. Dan, voorwaardelike bates. Wat is voorwaardelike bates? Dit is 'n moontlike bate as gevolg van gebeure in die verlede
waarvan die bestaan slegs bevestig sal word by die plaasvind of nie plaasvind van een of meer onsekere toekomstige gebeure en dit is nie binne die entiteit se volle beheer nie. Voorwaardelike aanspreeklikhede het daarom net een definisie. En dan, dieselfde as 'n voorwaardelike aanspreeklikheid, dit word nie erken nie, dit word net geopenbaar en 'n bate word slegs erken wanneer dit feitelik seker is dat daar 'n invloed van hulpbronne sal wees en aan die einde van elke verslagtingstydperk moet daar bepaal word of 'n voorwaardelike bate as 'n bate erken kan word en of dit nog steeds net as 'n bate erken moet word en of dit net nog openbaar moet word. En dan, omdat 'n voorwaardelike bate net openbaar moet word, wat moet geopenbaar word? Die beskrywing en die raming van die finansiële effek. En dan, ons is nou aan die einde van IAS 37, dis net as 'n opsomming, indien daar 'n waarskynlike uitvloei van ekonomiese hulpbronne is, sal 'n voorsiening erken word wanneer dit nie waarskynlik is nie, sal 'n voorwaardelike aanspreeklikheid geopenbaar word wanneer dit gering is, doen ons niks nie. As daar 'n waarskynlike invloed van hulpbronne wat ekonomiese voordele inhou is, wanneer dit feitelik seker is, erken ons 'n bate, wanneer dit net waarskynlik is, openbaar ons 'n voorwaardelike bate en indien dit nie waarskynlik is nie, doen ons niks nie. Op die noot, wanneer ons vir julle vra om 'n teorievraag te doen in terme van IAS 37, moet julle baie versigtig wees oor watse komponent julle bespreek. Bespreek julle voorsiening, bespreek julle voorwaardelike aanspreeklikhede of bespreek julle voorwaardelike bate. Want indien jy die verkeerde komponent bespreek, kry jy nie punte nie. En onthou, voorsiening het te doen met waarskynlikheid en 'n huidige verpligting, waar voorwaardelike aanspreeklikhede of 'n moontlike verpligting is, of 'n huidige verpligting is, maar iets is nie seker nie of iets kon nie betroubaar geraam word nie. Onthou dit altyd.